Goeiemôre. Dit is vanoggend, Vrydag, die 5de Julie. Mag die Here met julle wees. Ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan leer uit U woord in rit. Here, baie dankie dat ons kan leer van loyaliteit, van liefde, van integriteit. Here, baie dankie dat ons weet dat U sal voorsien. Amen. Nou, tussen die jare 1947 en 1956 is daar in 'n grot naby Qumran, naby die Dooie See, ou manuskripte, insluitende Bybelmanuskripte gevind. Dit het onder andere 'n fragment van Rut hoofstuk 1 ingesluit. Die fragment was gedateer na die 2de eeu voor Christus. Die boek van Rut in sy huidige formaat was eers in die 4de of 5de eeu voor Christus geskryf en die gebeure self speel af in die tyd van die rigters, min of meer die 11de of 12de eeu voor Christus. Die teks maak dit moontlik vir ons vandag om 'n idee te kry van die ervarings van mense meer as 3000 jaar gelede. Ons lees uit Rut hoofstuk 4 vers 9. Hierop sê Boas vir die leiers en almal teenwoordig: "Julle is vandag getuies dat ek alles wat aan Elimelek en Kilion en Mahlon behoort het van Naomi gekoop het en dat ek ook die Moabitiese vrou Rut, die weduwee van Mahlon, vir my as vrou gekry het. So sal die grond in die oorledene se familie bly en sy nagedagtenis nie vergeet word in die volkslewe nie. Ja, julle is vandag getuies." Die leiers en almal wat in die stadspoort bymekaar was, het toe bevestig: "Ons is getuies. Mag die Here die vrou wat nou in jou huis inkom, soos Rachel en Lea maak, wat saam gebou het aan die volk van Israel. Verwerf aansien in Efrata en maak naam vir jouself in Bethlehem. Mag die nageslag van die Here jou uit hierdie jong vrou, mag die nageslag wat die Here jou uit hierdie jong vrou sal gee, wees soos die van Peres wat deur Tamar vir Juda in die wêreld gebring is." So ons sien hier dat Boas 'n regverdige en 'n deursigtige proses gevolg het om vir Rut as vrou te kry. Alhoewel hy en Rut wou trou, het die sosiale praktyke van die dag bepaal dat iemand anders eerste reg het op Naomi se eiendom. Indien Boas net voortgegaan het om met Rut te trou sonder om die losser wat eerste in lyn was te raadpleeg, dan sou die losser al Naomi se eiendom oorgeneem het en boonop nie verplig gewees het om met Rut te trou nie. En tog het Boas 'n risiko geneem. Wat sou gebeur het as die ander losser wel bereid was om met Rut te trou? Die boek van Rut leer ons van loyaliteit, van liefde, van integriteit en van die voorsiening van God. Die insluiting van Rut, 'n Moabitiese vrou, wys na die belangrikheid van inklusiwiteit en van integrasie. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees. Totsiens.